Die FSTC is nou ontwykend na Sakeliga ondersoek ingestel het na sy gesag oor BEE. Die Finansiële Sektor Transformasieraad, die FSTC, het ontwykend gereageer op Sakeliga se versoek dat dit bewys lewer van sy gesag om onlangs te eis dat alle finansiële instellings teen 28 Junie BEE nakomingsverslae indien, in stede daarvan om Sakeliga aan die publiek bloot te verwys na bronne van sy oënskynlike gesag om sulke eise te stel, het die FSTC sy prokureurs opdrag gegee om niks te bevestig of te ontken nie en om sy regte voor te behou. Deur ons regspan het ons dit nou by die FSTC op rekord geplaas dat ons geen bron in die positiewe reg vind vir of sy oënskynlike gesag om nakoming van sy rapporteringskennisgewing 1 van 2024 te eis nie, of ook nie van sy oënskynlike mag om sanksies aan nie nakomende instellings binne die finansiële dienste sektor op te lê nie. Sakeliga wag nou op die FST se nakoming van ons volledige inligtingsversoek rakende sy status as 'n sektorraad, sy beleide en afdwingingsplanne, indien enige, en meer teen 31 Mei.